Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jesaja 53 vers 2. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Vandag se boodskap is getiteld Ons sal Jesus erken. Het jy opgemerk dat in ons samelewing vandag aanbid mense letterlik 'n persoon se uiterlike voorkoms? As jy leef en asemhaal, hoe kan jy nie kennis daarvan neem nie? Filmsterre is 'n goeie voorbeeld. Hulle is gewoonlik hierdie aantreklike mans en hierdie beeldskone vrouens. En musikante is aantreklik vir baie mense daar buite omdat hulle wel net musikante is. Dis toe God sy seun gestuur het om die grootste ster te wees wat hierdie wêreld al ooit gehad het, het hy maar gekies om hom baie doodgewoon te laat lyk. Nie soos die pragtige foto's wat op baie mense se mure hang van hierdie aantreklike Jesus met die lang hare nie. Trouwens, volgens ons skriflesing vandag, was Jesus nie veel om na te kyk nie. Nou, dit kan miskien vir sommige mense 'n verrassing wees as hulle oor die seun van God dink. Maar God het probeer om hom met die meerderheid van ons te identifiseer. Seker, daar is natuurlik baie aantreklike mans en beeldskone vrouens daar buite, maar daar is baie meer van ons doodgewone mense. Maar dit was in sy aardse bediening. Al ooit gesit en wonder hoe lyk Jesus vandag? Die Bybel vertel ons dat hy 'n voorskou aan sy drie naaste disippels gegee het. Op 'n dag het Jesus hulle hoog in die berg opgevat en daar voor hulle getransformeer. Die skrif sê vir ons sy gesig het soos die son geskyn en sy klere het so wit soos lig geword. En eendag kom Jesus weer en ons sal hom maklik as die seun van God erken. En meer goeie nuus vir diegene wat op hom vertrou en hom aanvaar het as hul verlosser en saligmaker. Almal van ons gaan nuwe liggame ontvang, perfekte liggame, wat nooit siek en moeg word nie, wat nooit oud word en doodgaan nie. Soos Jesus sal ons nuwe liggame skitterend wees en ons doodgewone mense sal vir ewig aan God dankbaar wees. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, U het elkeen van ons spesiaal geskape volgens U wil. En ons wil net vanmôre na U toe kom uit dankbaarheid daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.